Goeiedag Tabernade vernote. Ek groet hulle in die mooi naam van Jesus Christus. Meeste plek vertrou ek dat dit met julle goed gaan, dat julle gesond is, dat dit met julle emosioneel goed gaan, dat julle daar in julle emosies ook gesondheid beleef, maar dat julle veral geestelike gesond sal wees. Dit is ons gebed vir elke vernoot in Tabernade. In hierdie afgelope 3 jaar en half het ons verskeie kursusse beskikbaar gestel rondom selfmateriaal en hierdie materiaal is nog steeds beskikbaar indien jy dit nie gedoen het nie en jy wil graag jou geestelik sterker ou en jy wil in 'n noue verhouding met die Here Jesus leef. Ons het begin deur transform te doen. Nou hierdie was 'n uitstekende reeks en dalk het jy al vergeet wat daar aan staan en dalk moet jy gaan hersiening doen. As jy dit nie gedoen het nie, baie goeie reeks om te doen. Jy kan by enige pastoor die info kry. Dan het ons volbring gedoen. Wat 'n wonderlike boodskap bring waar Jesus aan die kruis uitgeroep het. Dit is volbring en wat dit vir ons beteken. Ons het 40 dae in die woord gedoen. Wat jou geleer het hoe om die Bybel te lees sodat jy op jou eie geestelik sterk sal wees en groei. Ons het hierdie jaar 40 dae van gebed gedoen in Afrikaans en in Engels was die boeke beskikbaar en ook die van die ander boeke waar ons jou geleer het hoe om te bid. En ek vertrou jou gebedslewe is baie sterk. En dan het ons in die laaste tyd 40 dae in geloof daring 5 gedoen waar ons aanneem dat jou geloof baie sterk is. Indien jy nie een van hierdie uh, reekse gevolg het nie, maak moeite en volg dit. Maar ek wil vandag 'n besonder dankie sê vir al die selleiers en al my kollegas wat groepe versorg het. Dankie dat julle in hierdie tyd van inperking na die welstand van die gelowiges in Tbernadai omgesien het. Ons waardeer dit uit ons hart uit. Baie dankie ook vir die oproepe wat ons as pastore ontvang het waar mense ons aangemoedig het vir ons gesê het hulle bid vir ons hulle dink aan ons en ons het regtig agteroor gebuig om julle te bedien ons het 'n uh, dagstukke opgeneem ons het die boodskappe opgeneem sodat jy die woord van God kan hoor ons het uh, honderde ek myself het letterlik honderde oproepe gemaak en mense geskakel en gehoor hoe gaan dit met julle ons waardeer elke een se besondere gesindheid. Maar ons mis die kerk. Ons mis die onderlinge byeenkomste. Sedert my bekering 27 Julie 1989 glo ek nie ek kan op 2 hande tel dat soveel Sondae het ek die eerste dag van die week die onderlinge byeenkomste gemis nie. Ek glo nie ek het 10 gemis nie. Want op vakansie het ek kerk toe gegaan. As dit oor sewe was, het ek in 'n katedraal gaan sit. Daar in een van die mooi geboue en ek het die Here aanbid en ek het myself geestelik versterk. Ek het selfs 'n 'n dienste gaan bywoon waar ek niks verstaan het wat die prediker sê nie. So ek mis kerk en ek glo almal van ons mis die kerk. Maar toe die inperking kom, het die regering ons gevra om by die wette wat hulle neerge lê het vir beperking te hou. Dis nie sommer net om snaaks te wees nie. Baie mense verstaan nie en ons verstaan ook nie die logika agter alles nie. Maar hulle het, het veral gevra dat die kerk die voorbeeld stel sal stel van hoe ons na mense kyk. Want daar's mense wat baie siek is. Daar's mense wat gesterf het van hierdie uh, siekte, hierde coronavirus. En as ons uh luk raak aan meë omgang, kan daar nog honderde en dalk duisende sterf. Paulus het ons in Tabernadei iets geleer, want ons gehoorsaam die woord van God. Hy skryf aan die gemeente van Romeine en dan sê hy vir hulle in Hoofstuk 13 vers 1, hulle moet hulle onderwerp in gesag wat oor hulle aangestel is, want geen gesag is daar wat God nie gegee het nie. Maar dan skryf hy aan Titus 'n besondere woord en hy sê in Titus 3 vers 1 Hy sê vir Titus, hy met die met die gemeente praat. Hy sê herinner hulle daaraan om onderdanig te wees aan owerheid en magte om gehoorsaam te wees, bereid tot elke goeie werk. Paulus wat geleë het onder die Romeine, wat selfs deur hulle die doodgemaak is. Hy sê vir Titus, sê vir die gemeente, hulle moet hulle onderwerp aan die wette en gehoorsaam wees aan die owerhede. Die owerheid het gevra dat as ons by die kerk bymekaar kom, mag ons hoogstens 50 op die perseel wees. Ons mag nie 'n verskeie lokale 50 50 50 hê nie, net 50 op die perseel. Ek het gaan navraag doen of ons inrykerk kan hou. Die antwoord van die generaal in Limpopo was 'n duidelike nee. Ons het gevra kan ons in verskillende lokale 50 50 50 insit. Die antwoord was nee. Wanneer jy by die kerk kom, moet ons jou koers toets, ons moet jou inskryf. Die plek moet uh, gesaniteer wees. Daar mag net 50 mense wees. Jy met 'n masker dra mag nie sing nie. As daar twee persone op die kantoor is, moet die ene masker dra en die ander ene kan s'n afhaal. In die lig van hierdie het ons besluit om nie die wet ongehoorsaam te wees nie. Sou die regering ons vra om nie die evangelie te verkondig nie of om nie Jesus te belê as die seun van God nie, soos wat hulle in die Handelinge Kerk met die apostels gedoen het, dan sal ons net soos die Handelinge Kerk en die apostels weier om die staat te gehoorsaam. Maar die wette wat hulle ons nou gegee het, gaan ons gehoorsaam. Daar's gemeentes wat oopgemaak het, maar hulle hou nie die wette in nie. Maar ek glo nie Tabernadei se vennote wil hê ons gemeente moet wetteloos optree nie. Al breek ons om net 'n bietjie, dan breek ons om. En daarom het ons besluit saam met die uh, uh, raad van die ouderlinge om nie die kerk oop te maak nie en ons gaan ook nie tydens Augustus maand ons kerk oopmaak vir dienste nie. Ons verwag dat die piek van die koronavirus hier in Polekwane in 'n Augustus maand sal plaasvind. Maar ons droom daaroor en ons verlang en ons begeer om julle te sien, om saam met julle die Here te aanbid. En ons vertrou die Here dat ons September maand gaan oopmaak. Ons vertrou die Here en ons bid en ons vra die Here dat hierdie virus nie sal versprei nie. Mense nie sal siek word of doodgaan nie, sodat ons kan ook gesonde lewense kan aangaan met ons daaglikse rotines werkskool maar ook vir al kerk. Ons het 'n behoefte daaraan, jy het 'n behoefte daaraan en ek dank julle dat julle my verdra saam met my kollegas en die ouderlinge oor die besluit wat ons geneem het. Bid vir ons en ons bid vir julle. Ons gaan julle in hierdie week wat kom jous in 'n groep ingedeel waar jou 'n pastoor jou gaan skakel en hoor gaan dit met jou. En ons vertrou julle volg ons ook op Facebook, YouTube op ons webtuiste. Mag die Here elke venoot in Tabernade ryklik seën. Kom ons bid saam. Liefdevolle Here Jesus, dankie vir ons vennote. Dankie vir hulle gesindheid. Dankie vir hulle omgee. Hulle verstaan, hulle begrip. Ek bid vir geestelike groei. 'n 'n dinamiese verhouding met Jesus Christus, die Seun van God. Waar ons elke dag met U praat waar iemand ons praat waar ons in die gees wandel die Heilige Gees ons dade ons woorde ons denke rig en leer dankie Here dat u nie ver is nie u is uh, op die berge is u maar ook in die dale Hy is daar waar dat dit goed gaan met mense, maar is ook daar waar dit nie goed gaan met mense nie. Hy is daar waar mense blydskap beleef, maar is ook daar waar mense emosionele druk, pyn, seer, uh siektes beleef, finansiële druk, bekommernisse. U is daar. En dankie dat u belangstel as die goeie herder om ons te versorg. Verkwik ons siele, Here. Maak ons hoef vet met olie. Mag ons bekers oorloop. Mag ons in 'n feesmaal met U aansit. En mag net U goedheid en U guns ons volg elke dag van ons lewe. Ek bid dit oor elke venoot in Tabernadei, ons vriende, ons familie, ons stad, ons provinsie, ons land en die wêreld in Jesus kosbare naam. Amen.